Alles het sy bepaalde uur. Jy kan nie stry nie. Daar is 'n rustigheid rondom die stelling. Wysers loop om en om die gesig. Die bestek duur oploop, afloop, saamheid, eensaamheid, asof een en een mits niks nooit nie twee kan wees nie. Elke oomblik verstryk ewewydig, onomkeerbaar en skep 'n stroom van nuwe noue. So wat gebeur in hierdie uur? Baie. Maar onder andere sterf meer as 6000 mense of amper 200 000 elke dag. Ek verkneukel my daarin en tel die dae, die weke, die maande, die jare. 'n Duur les. Want altesaam van die begin af trek ons nou by meer as 100 biljoen, of is dit nou miljard? Ag, anyway, te veel om oor te worry, behalwe die hemel moet nogal vol wees. Om van die buurdorp en die vagevuur nie eers te praat nie. Want mense bestaan die verlede. Is dit dan nou regtig nodig om dit voller te maak? Fatsoenlik, met 'n bystand dood, of onfatsoenlik, in stoets sommer so self. Maar